Goeiemôre Garsfontein gemeente familie. Ek groet julle ver oggend op een van die wonderlikste maniere wat ons mekaar kan groet en ek groet julle in die naam van die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees en wie se teenwoordigheid ek en jy ver oggend is, alhoewel ons in verskillende sitkamers sit, is ons nog steeds saam as gemeente by mekaar. En ek groet julle in sy wonderlike naam. Amen. Ek hoop julle het die liturgie sover geniet. Ek hoop julle het die hande was doop herinnering geniet. Ek hoop die kindermoment was vir julle interessant gewees. En nadat ons nou 'n bietjie net rustig kon wees en die Here kon aanbid deur die luister van daardie mooi lied, wil ons net so 'n paar gedagtes met mekaar deel uit die woord van die Here uit. En ek wil vir julle vra om julle Bybels oop te maak by Handelinge hoofstuk 2. Handelinge hoofstuk 2. En ons gaan daar saam lees van vers 43 af. Dis een van daai baie bekende gedeeltes in die Bybel, maar dis een van daardie skatte in die Bybel wat ons doodgewoon nooit genoeg kan lees nie. Dis Handelinge 2 van vers 43 en ons gaan lees tot by vers 47. Dis interessante tye waarin ons lewe. As ons ding met alles wat rondom die koronavirus gebeur, dan kom ons nog as agter dat in ons gemeenskap is daar baie onsekerheid en saam met onsekerheid kom daar natuurlik vrees. En vrees doen interessante dinge aan mense. Ek loop hierdie week in die Pick n Pay om vir die kinders by die tienerhuis te gaan 'n paar inkopies doen. En toe ons op hierdie Pick n Pay loop, toe kom ek agter maar 'n klomp van hierdie rakke is dol leeg. Ek weet of julle dit ook raak gesien het nie, maar toe ons daar geloop het, toe kom ek agter daar's niks meel nie. Daar was geen suiker nie. Daar was nie eens pasta nie. Die rakke was leeg en dan praat ons nog nie eers van die rakke met die handseep en die immuunpille en. En daar onthou ek toe ek so by die Pick n Pay deur stap en ek kyk so rondom my, toe sien ek met my eie oë hoe gebeur wat ek nie gedink het hier by ons gaan gebeur nie. Ek meen ons lees dit op die nuus en ons sien dit op die TV's, maar nooit het ek gedink dat hier by ons ook sal toiletpapier uitverkoop nie. Mense met trollies en trollies en trollies vol. Maar weet julle wat, toe ek daarna kyk, toe besef ek myself, die rede hiervoor is vrees. Ons is bang. Ons word gekonfronteer met iets wat ons nie ken nie. En ons weet nie hoe om daarop te reageer nie. Ons het nie al die inligting nie. Ons weet nie wat se gevaar dit alles vir ons en ons geliefdes inhou nie. En dit maak ons bang. En vanuit die sielkunde dan leer ons interessante dinge oor vrees en dat mense verskillend op vrees reageer. Maar een van die interessante dinge en hartseer dinge van die mens is dat wanneer ons bang is, wanneer ons onseker is, dan is ons geneig om in te keer na onsself. Dan is ons geneig om te dink aan onsself en wat ons eie oorlewing nodig het en wat vir ons en ons eie geliefdes die beste is en basta met die res van die mense. Die Engelse slagspreek sê, "Mo survival of the fittest." Eet of word geëet. En wanneer vrees kom, en wanneer onsekerheid in ons lewe bedreig word, dan is ons geneig om eerste, instinktief, aan onsself te dink. Die vraag is, kan ons as kerk van Jesus Christus so redeneer? Kan ek en jy as kinders van die Here deel word van hierdie malligheid wat ons rondom ons beleef en die chaos en die vrees en ons kan sekerlik sê die selfsug ook? Of wat word van ons gevra as kerk van Jesus in hierdie tye wat ons nog nooit beleef het nie? Wat beteken dit om kerk te wees vandag in hierdie koronavirustyd, in COVID-19 seisoen? Dink Handelinge 2 gee vir ons 'n paar wenke, so 'n paar praktiese riglyne oor hoe ek en jy kerk kan wees in hierdie uitdagende tye van vandag. Lees dit saam met my. In vers 43 dan lees ons, die apostels het baie wonders en tekens gedoen en dit het almal met diep ontzag vervul.
Al die gelowiges was eensgesind en het alles met mekaar gedeel. Hulle het hulle grond en besittings verkoop en die geld aan almal uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Hulle het almal elke dag getrou by die tempel by mekaar gekom, van huis tot huis die gemeenskaplike maaltyd gehou. Hulle kos met blydskap en in alle eenvoud geëet en God geprys. Die hele volk was hulle goedgesind en die Here het elke dag mense wat gered word by die gemeente gevoeg. Liewe vriende, dit is ongelooflik om te lees hoe hierdie eerste gelowiges, die vroeë Christelike kerk, opgetree het in tye van nood. Want julle sien, hier is die interessante ding. Hierdie gedeelte wat ons lees, vind ook plaas binnen 'n konteks van swaar kry. Ja, dit was nou wel nie 'n koronavirus epidemie wat hier uitgebreek het nie, maar hierdie Christene het lyding en vervolging van wie hulle geloof beleef. Net vanweer die feit dat hulle Christene was, binne in 'n samelewing en konteks, waar dit nie toelaatbaar was nie. Waar om geassosieer te word met die gekruisigde Jesus Christus, was jou eie lewe in gevaar. En het daar ander uitdagings dagliks op hulle pad gekom. Hierdie gelowiges het swaar kry geken. Hulle het lyding geken. Hulle het vrees geken. Maar dan is dit interessant om te lees dat hierdie gelowiges anders te optree as dit wat ons vandag rondom ons sien. Ons lees in hierdie gedeelte dat hierdie gelowiges nie eers aan hulle self dink nie, maar aan mekaar. Vriende, julle sien, as ons hierdie gedeelte lees, dan moet dit saam gelees word met die voorafgaande gedeelte en Handelinge se boodskap word eintlik saamgevat by die baie bekende vers, Handelinge 1 vers 8. Waar die Here Jesus sê, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, Judea, Samaria en ja, tot in die uithoeke van die wêreld. Die boek Handelinge en alles wat ons in Handelinge lees kan saamgevat word onder twee begrippe, die Heilige Gees en wanneer Christene lewe vanuit die krag van die Heilige Gees in hulle lewe. En dan die woordjie getuies. En hierdie twee gedagtes is vir ons baie belangrik om te onthou in hierdie tye waarin ons lewe. Want julle sien, ons as kerk van Jesus Christus het ons die Heilige Gees wat leef in ons harte. En dis die Gees van die lewende God wat in ons harte lewe en deur ons lewe. En daarom is dit nodig vir my en jy om bang te wees nie. Dis nie nodig vir ons om te vrees nie. Net soos wat ons mekaar herinner het met ons doop herinnering toe ons ons hande gaan was het, net so moet ons mekaar weer eens herinner daaraan dat God het beloof om ons God te wees. Hy het beloof dat hy vir ons sal sorg, dat hy ons hand nie vir een oomblik sal los nie. En hy sal ook nie nou nie. Die Here is by ons ook in hierdie pandemie tydperk waarin ons self bevind en daarom hoef ons nie bang te wees nie. Ons hoef nie te vrees nie. En moet ons ook nie getuies van vrees in ons lewe wees nie, maar draers van hoop, wat hoop bring in hierdie chaos tydperk waarin ons onsself bevind. Gelukkig hoef ons ook nie te dink dat ons dit alleen hoef te doen nie, ons weet ons kan dit nie alleen doen nie, maar die Heilige Gees werk in ons en deur ons en stuur ons om getuies te wees in hierdie wêreld. Getuies waarvan? Vriende, is baie belangrik dat ek en jou onthou dat binne tye soos hierdie is die oë van die hele wêreld gerig op ons as kerk van Jesus Christus. En die oomblik wanneer ons sê dat ons behoort aan Jesus, ons is sy liggaam, ons is sy kerk, dan is dit wat ons sê en dit wat ons doen en die getuienis wat ons uitdra aan hierdie wêreld so kragtig. Omdat dit oor meer as ons gaan, maar 'n boodskap uitdra oor die een in wie ons glo. Julle sien, dit wat ons sê, en dit wat ons doen, en hoe ons optree, dra getuienis uit oor wie die God is wat ons aanbid. En daarom, juis in tye van vandag, is dit so belangrik dat ons leer uit die voorbeeld van hierdie gelowiges.
Want julle sien hulle hele lewenswandel, hoe hulle opgetree het, kom nie van hulle self af nie. Dit kom vanuit hulle geloof in wie Jesus was. En wat Jesus geleer het. En wat Jesus 'n voorbeeld was. Ons lees in Filippense 2, die baie mooi bekende gedeelte, dat dieselfde gesindheid moet in ons wees, as wat daar ook in Christus Jesus, ons Here was. En dan daarin mooi Christus lied waar daar gesing word oor hoe Christus, wat in die gestalte van God was, mens geword het, in ons skoene kom loop het, saam met ons kom leef het, deel van ons stikkend en seer en bang en chaos en vrees geword het, en ons kom dien het, aan ons kom dink het, en nie aan sy eie eer nie. So in lydingstyd, dan is die kruis vir ons juist die bewys daarvan, dat Jesus kom dien het. Ja, hy was gehoorsaam, selfs tot aan die kruis, uit liefde vir my en jou. En dan stuur die Here ons deur sy gees om getuies te wees, om die boodskap van hierdie kruis, van hierdie Jesus, in hierdie wêreld in te dra. Hoe doen ons dit? Hoe doen ek en jy dit prakties binne in hierdie coronavirus tydperk waarin ons onsself bevind? Soos hierdie gedeelte lees, wil dit vir my voorkom dat die beginpunt vir hierdie getuienis wat ons uitdra, is in 'n gesindheid waar dit nie net oor my gaan nie, maar waar ek eerder na buitekant toe lief het en in hierdie tyd raak sien, dat daar klomp mense is rondom my, wat ook bang is, wat ook geraak word, ja, selfs meer as ek. En waar ek ander lief het, ja, selfs bo myself, soos wat Christus my eerste lief gehad het. Here, dit beteken baie prakties om vir onsself af te vra, het ek regtig 20 botteltjies handseep nodig? Want dit is mos nie reg as ek met die hele voorraad in my huis sit en iemand anderste het nie. Dit is mos nie reg as my yskaste vol kos is en pakke meel is en toiletpapier is en ergens iewers sit iemand wat niks het. En hierdie tyd is die boodskap wat ek en jy as kerk van Jesus uitdra, as hoopdraers, as ligdraers in hierdie wêreld, juis om buite onsself te lewe en ander se belange op die hart te dra. Dit kan ook baie prakties beteken dat vir 80% van ons hou hierdie virus waarskynlik geen gevaar in nie. Maar wat van die klein groepie van ons samelewing wat wel in gevaar is? En daarom is deel van die getuienis wat ons uitdra om ook te kyk na ons persoonlike higiëne en om ons hande te was en om 'n veilige afstand te hou. Want dit is wat dit in hierdie tyd beteken om jou naaste lief te hê soos jouself. Maar dit beteken ook dat wanneer ons hoor van persone in nood, persone wat bang is, persone wat hulp nodig het, ondersteuning nodig het, dat ons juist nie in hierdie tyd so sal onttrek van ander, dat ons mense in hulle tyd van nood alleen los nie. En daarom is hierdie Handelinge teksgedeelte vir my en jou 'n oproep vandag, om juist te leer in hierdie tyd, by die eerste gelowiges. Is dit nie so spesiaal om te dink dat vandag, soos wat ons na hierdie video kyk, is ons besig om kerk te hou en iets van kerk te beleef, soos wat hulle het nie. Nou nie vanweë vervolging of leiding nie, maar vanweë epidemie het ons nie die voorreg om as 'n gemeente vandag in die huis van die Here by mekaar te wees nie. Maar waar ons in ons huise by mekaar is en nog steeds gemeenskap beleef en vir mekaar bid en aan mekaar dink, beleef ons iets van kerk wees soos in daardie tyd. Maar mag ons ook soos hierdie gelowiges getuies wees van Jesus in hierdie wêreld, deur dit wat ons het, met mekaar te deel. Deur uit te reik na ander in nood, en nie deur vrees in te trek in onsself en ons eie behoeftes nie, maar om in liefde daar te wees vir ander, om aan ander te dink in hierdie tyd, om 'n verskil te maak waar ek 'n verskil kan maak, en om vir die Here te sê, Here, ja, ek is bang, ja, ek is selfs onseker, maar Here, deur die Heilige Gees, stuur my
in hierdie onsekere tye om Jesus se hande en voete in hierdie wêreld te gaan wees. Mag ons opnuut weer die getuienis van Jesus in hierdie wêreld indra, sodat ander mense daar buite wat bang is, onseker is, twyfel, selfs siek is, werkloos is, die liefde van Jesus en die sorg van sy liggaam, ons as kerk, baie prakties beleef deur ons omgee vir hulle. Liewe Garsfontein gemeente familie, die Here stuur ons vandag deur sy Gees om sy getuies in hierdie wêreld te gaan wees. Die Here sal by jou wees. Mag hy jou en jou gesin en geliefde seën en beskerm. Mag hy deur sy liefde elke dag by julle wees en julle in sy arms toevang. Maar mag hy julle ook deur sy Heilige Gees inspireer en stuur om tot seën vir ander te gaan wees. Baie seën vir julle week vorentoe. Amen. Kom ons bid saam. Ons wonderlike God en hemelse Vader, Here, in hierdie tye waarin ons onsself bevind as 'n kerk en 'n samelewing, wil ons vir U baie dankie sê dat ons nie hoef bang te wees nie, Here, maar dat ons doodeenvoudig ons vertroue in U kan stel en kan weet dat U sorg vir ons en U beskerm ons. Here, ons vra ook dat U vir ons as kerk sal help om juis vandag nie na onsself toe binne te keer nie, maar Here in liefde uit te reik na ander in nood en om draers van hoop in hierdie tye van vrees te wees. Ja Here, stuur ons om U getuies in hierdie wêreld te gaan wees. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.